9293. Ons net baie baie dankie sê vir almal wat ons ondersteun het vandag, vir al die kopers, was goeie pryse, baie dankbaar, en dan ook vir al die verkopers, die boere wat klomp vee gebring het, die ver oor 1000 beeste en klomp seker by oor die 2000 skape. So sê net baie baie dankie aan almal, ons waardeer het, baie dankie aan julle. Goeiemôre van Vleis Sentraal se kant af en Springbok Boerevereniging wil ons allemaal uitnooi om dan op die Montevideo veilingskompleks aan te sluit. Soos julle allemaal kan sien, het ons laasterlik baie baie goeie veilings daar gehou. So ons nooi allemaal uit om dan vir Piet Joubert of myself te skakel vir verdere inligting en kraalbesprekings. Baie dankie.